Ons storie van die week, volboek voorlesing, reisagent van Tinus Vivier. Ek het gedink ons doen 'n slag 'n ander skrywer se boek. Tinus Vivier het ons toestemming gegee om sy boek te gebruik en dit is ook 'n audioboek hier op ons kanaal. Afrikaanse liefdesverhale en stories, #audioboeke. Jy kan subscribe of jy kan inteken op ons WhatsApp groep. Agtergrond oor die boek. Op die ouderdom van 20 het Marguerite Espach, 'n predikantsdogter, op 'n slinkse wyse die goedkeuring van haar ouers verkry om op Patmos te gaan werk, waar sy by haar kerel Dimitri Papadakis aangesluit het. Nou, sowat 8 jaar later, is sy terug in Suid-Afrika. Sy bedryf 'n reisagentskap en al wat sy van haar besoek aan Patmos oor het, is 'n stuk versteende hout, haar herinneringe aan Dimitri en 'n afkeer in mans. Maar natuurlik, daar ontmoet sy vir Jacques, 'n ryk en suksesvolle ingenieur, en die vonke spat onmiddellik tussen hulle, terwyl sy die moontlikheid van toere na Kenia ondersoek. Reisagent van Tinus Vivier, ons boek van die week.